Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Ons woord is uit Jesaja 48 vers 10. Kyk, ek het jou gelouter, maar nie so silwer nie. Ek het jou beproef in die smeltkroes van ellende. In die film 5 Like a Potato sien ons hoe reën die vuur geblus het wat die hele plaas kon afgebrand het. En self hier in die Wes-Kaap het ek al gesien hoe vlamme so groot oor 'n teerpad spring en wat die krag is van gebed as mense saam begin staan en bid. Het wolke in minute saamtrek en reën bring waar geen reën voorspel is nie. God se woord is soos vuurproef klere, soos 'n wapenrusting teen die hitte van 'n vuur. En as kwellinge kom, moet ek een iets weet: God het my beproef en my uitgekies in Jesus Christus. Armoede kan dalk vir 'n tyd lank deur my huis se gange kom loop, maar ek is uitgekies, beproef deur God. Siekte kan dalk my liggaam verswak, maar ek is God se uitgekose. Beproef deur die bloed van Jesus wat vir my gevloei het, deur sy wonde wat ek genesing ontvang. Al hardloop trane partymal oor my wange, moet ek onthou God het my uitgekies om daardie beproewing te kan deurstaan en dat Heilige Gees my vertrooster is. Wees nie bevrees nie, want die Here is met jou. Waar jy ook al deur watter ontberinge ook moet gaan, probleme, hy is met jou. Sy teenwoordigheid is jou berusting, is jou veiligheid. Hy sal jou nooit begewe of verlaat of in die steek laat nie, want hy het jou uitgekies, hy het jou by die naam geroep, jy is syne. In Genesis 26 vers 24, die Here het aan hom in dieselfde nag verskyn en gesê: Ek is die God van Abraham jou vader, moenie bang wees nie, want ek is met jou. Ek sal jou seën en jou nageslag vermeerder, ter wille van Abraham, my knegg. Hierdie is God se onfeilbare woord aan jou wat sy uitgekose kind is. Wanneer God jou louter, straf hy jou nie. Nee, jy word beproef in daardie smeltkroes. So wanneer 'n silversmid silwer begin smelt en dit maak elke keer word dit warmer gemaak om die loog af te skep, die vuil partikels wat ronddryf. En soos dit afgeskep word, word dit elke keer warmer gemaak en hierdie proses word aanhoudend herhaal. En as jy hulle vra hoe weet hulle wanneer dit dan reg is, sal hulle vir jou sê dit is wanneer hulle self soos in 'n spieelbeeld kan sien, hulle eie beeld, dan weet hulle dit is die oomblik om nie meer hitte te gee nie, dat hierdie silwer heeltemal skoon gebrand is. En dit is ook wat met jou en met my gebeur. Beproewinge gebeur nie net nie. Daar is 'n proses, iets wat ons deurgaan, iets wat ons leer, iets wat ons moet oorkom, iets waarvan ons genees moet word, iets wat die Here ons wil uithaal, iets wat hy wil herstel in jou lewe. Dit is daardie tyd wat jy dit deurgaan. Jesus, baie dankie vir u bloed wat vir ons gevloei het. Dankie dat u presies weet waar ek nou in my lewe is, wat ek deurgaan. Here, dat ek u kan vra om asseblief met die krag van die bloed in my te werk. Here, help my om te vergewe, soos wat u vergewe het. Here, help my ook as ek vir u vanoggend vra, vergewe my, en ek noem dit op wat ek weet die aanklagte van die vyand teen my is. Here, dat ek my vergifnis my eie sal maak, dat ek dit sal vat, Here, en dat ek sal weet, ek is uitgekies deur u vir 'n tyd soos nou. Jesus, baie dankie ook vir u liggaam. Dankie dat deur u wonde, my wonde genees word en ek herstel word. Ek eer u, Here, dat ek deur u gekies is om te kan lewe. Amen.